Vanaand se tema wil ons 'n bietjie gesels oor lewe in oorvloed deur die Gees is gemeenskap. Ons het 'n bietjie gepraat oor Sondagoggend die kwessie van lewe, dat lewe in oorvloed beteken dat ons ervaar Abba, Papa, ek behoort aan jou. En Sondagaand het ons 'n bietjie gesels, dis gisteraand voel alsoos ewigheid terug, het ons gisteraand gesels oor vryheid en dit beteken dat die Heilige Gees ons vry maak van die aardigste ding wat ons ooit gedoen het en ons vry maak van die aardigste ding wat ooit met ons gebeur het, want die Heilige Gees help ons om meer as dit te wees in Jesus. En een van die sleutelwoorde wat ek gereeld gebruik, is die woorde in Jesus, en snaaks as jy het begin gebruik, dan sien jy het oorals in die Bybel raak. In jouself as jy 'n klomp goed nie, maar in Christus is jy dit. In jouself as jy nie verlos nie, maar in Christus is jy verlos. In jouself as jy nie tot alles in staat nie, maar in Christus, Filippense 4 vers 13, is ek tot alles in staat. En dis die geheim van die geestelike lewe, want wanneer die Heilige Gees in jou kom woon, dan is het Christus wat in en deur jou kom leef. En dis 'n mysterieuse, mystieke eenheid van God, drie eenheid, wat saam en in ons woon. En ek dink ons begin nou maar eers stadig aan die teologie, die rykwyte van dit ontvang en oopmaak. En ek wil het graag so eenvoudig moontlik probeer hou, en daarom is ek altyd so bang, ek verduister die skrif op 'n manier. So as jy iets nie verstaan nie, steek jou hand ergens op, laat ek sommer net daar stop en kyk of ons kan help, en of dit dalk beter stel. Ek wil graag daar die geleentheid ook vir jou het. Maar ek wil so begin vraag, en dis 'n vraag wat Robert Weldinger, een psychiater, vra. Ek dink jy ons is nou by die regte. Daar is die volgende een, asseblief. Robert Weldinger, hy is een psychiater van die Harvard School of Adult Development. Hy vra die vraag, wat hou ons gelukkig en gezond as ons deur die lewe gaan? So een soort van deur die lewe beweeg. Wat is dit wat jou gelukkig en gezond hou op jou end? En as jy nou in jou toekomstige self sou wou belê, die beste self wat jy ooit kan wees, waaraan sal jy jou energie, jou tyd, bestee? As jy nou in jou beste self wat jy sê maar op 70 gaan wees, is van julle wat nou dit is, op 90 gaan wees, as jy daai self, waaraan sal jy jou energie en jou tyd spandeer? Wat sal jou belangrikste doel dan nou op die ou end wees? Skies toch? Om gezond te bly. Ja, dis nogal iets vir alles om mens jou gezondheid beleef. Jy moet jou net nie moeg maak, he. Kom ek sê vir jou, wat het die oukies gesê van die sogenaamde millennials? Dit is mos die terme wat hulle nou gebruik. En hulle noem hulle ook die generasie Y. En ek sien nou net 'n tekeningkie hoekom hulle dit die generasie Y noem. Want dis hierdie crowd wat sy broeke agter so laag hang, jy sien net so 'n G-string daar. So jy, dis spot die ouse sê, dit is hoekom dit die generasie Y is. Maar in elk geval, nou dis die ouens wat gebore is, hierso van die 1980s tot ongeveer die 2000s. So dis die groep so tussen 15 en 35. Kan ek net gesien, wie is tussen 15 en 35 hier rond? Jy net so hier en daar aan handkop sê. Ok, ek gaan nie vraag dat julle opstaan nie, want ek is te bang. Die mense check julle uit, maar in elk geval. Maar die interessante is, hulle het 'n studie gedoen en 80% van die millennials, die generasie Y mense, die tussen 15 en 35 is rofweg, 80% van hulle het gesê, hulle hoofdoel is om ryk te word. Nou ek wil amper vir almal vra, wie sin was het nie al ergens op 'n stadium nie? 80% sê, ek wil ryk word. En 'n ander 50% van daar, die selfde jong volwassene sê, hulle wil beroemd word. So dit kan mense nou verstaan, hoekom mense idols al die goed ook inskryf en deel nie, maar dit is jou kans, want die beroemdheid gaan dalk vir jou rykdom bring, of dalk gaan die rykdom vir jou beroemdheid bring, hoe dit ook al sê. Maar kom ons gooi die ding so bietjie om, en gestel, jy is 90 en nou kyk jy terug, en jy sê vir jou agterkleinkinders, sê jy, maar weet jy, wat het my die gelukkigste gemaakt, wat gaan jy dan sê? Jy hoef het nie nou te sê nie, maar gaan doen die oefening vanavond, gaan kyk een bykie terug oor jou leven, en dan sê jy vir jou kleinkinders, of jy kan het letterlijk vir hulle doen, as jy nou achter kleinkinders al het, wat het jou eindelijk in jou leven die gelukkigste gemaakt? Nou die studie waarvan hierdie Robert Weldinger die leier is, hy is die vierde generatie leier van die studie, om een of ander wonderbaarlike rede die studie aangehou. Want dis nie alle studies wat jy kry wat al vir 75 jaar lang loop nie. Meeste van die goed stop jy ouwens, want daar is of die fondse nie, of die mense, of die belangstelling nie. Maar vir 75 jaar lang loop al die pad.
met die studie al 724 mans onderzoek, en dan het hulle gewone vraag gevra soos, wat is vir julle alright, en wat maak julle opgewonde, wat is julle doelstellings, wat is julle streves, en hulle het dit opgedeel in twee groepen om dan die cultuur of die achtergrond ook aan acht te neem. En die een groep jong mense het gekom vanuit die Harvardse college, en met andere woorden, dis wel, relatief welgestelde of tenminste middelklas mense, hulle kan bekostig om college toe te gaan. Aan die helfte van die groep mans het hulle geneem uit Boston'se swakste woonbuurt, waar nie eens in die eenhede waar hulle gebleid warm of koue water was nie. Soos regtig hachelike omstandighede, en hulle het dit vir daai selfde jongmans gevat. Die studie het naderhand so geloop, dat hulle soos met al sy die ouens ontdek, as vrouwens ook in die wereld, nou het hulle begin vrouwens ook bysit in die studie, so die studie het dan nou een bykie meer geëgaliseer, hulle is nog steeds bezig met navorsing. Maar na 75 jaar, excuse, hulle doen nou ook 2000 kinders, wat nou uit al die mense uitgegroeid en geboren is, doen hulle ook nou die studie oor. So is een baie omvattende studie. Ek sal nou vir jou sê wat die resultaat was wat hulle gedoen het. Ek wil een bykie terughaak om te kom sê, en dalk vir jou gereed maak vir die resultaat op een manier. En dit koppel aan die thema om te sê, God is gemeenskap. Ek het doelbewus daar die woorde gekies, want ons sê God is liefde, en dis omtrent, daar is maar so baie is, God is een rots vir my, God is dit en dat. Maar as we sê God is liefde, dan beteken ons daarmee, God is op een besondere manier gemeenskap. Gemeenskap is ook die woord koinonia wat ons gebruik, om iets in gemeente, om saam met mekaar te wees. En as ons gaan kyk na hoe God ons geskep het, en dis waar ek wil begin aanhaak, dan kan jy verstaan dat iets in ons binnenste soek en streef altyd na gemeenskap. Nou, een dag vir iemand vertel, ons het op een stadium een ou gehad, wat saam met ons ergens eens moes gaan, en hy is een totale introvert, maar hy is getrouwd, so met antwoorde ook, hy soek een gemeenskap, maar nou vraag ek een dag vir sy vrou, sien hy, ou Jan al uit na die trip, wat hy saam met ons gaat doen. Sy sê, ja, ek sê, hoe weet jy dit? Sy sê, raak al hoe stiller. Maar selfs een introvert, en ek ken een paar van julle, wat al vir my gebeleie, of beleie het julle as introverte, jy het ook, hier en daar het jy gemeenskap nodig, jy soek mense saam met jou. Is interessant, as jy dan gaan kyk in die Bybel, hoe God ons geskep het, dan kom jy goed vir jou bykie meer by mekaar. En vooral as jy in acht neem, hoe God na God self verwys in die skepping. So kom ons lees saam, en ek gaan so drie skrifgedeeltes doen, ek gaan vir jou op die bord wys, so jy vir nou te worry nie. Genesis 1 vers 25 sê hier die woorde, God het die wilde diere op die aarde gemaak, elke na sy aard, ook die makdiere, elke na sy aard. Ook al die dieren wat kruip, elke na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Nou, mense kon denk, God stop daar. Maar het is interessant, God beweeg verder in gemeenskap, in verhouding en liefde, om ook mense te maak. En dan lees ons die volgende gedeelte, vers 26. En dan maak hy mens besonder anders. Hy sê, kom, ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld. Jy sal sien, ek drie maal die woord ons daar uitgelig. So dat hy kan heers, en dan gaan die rest van die vers aan. Interessante is, as God oor ons praat, dan praat hy vir ons as Godse verteenwoordiger. Maar dan word een meervoudsterm gebruik. Om daarmee te kom sê dat God drie-enig is klaar in gemeenskap, in verhouding, en die Griekse woord wat ons gebruik vir hierdie type gemeenskap is die woord koinonia, jy sal baie keer hoor, dis die saamwees, die gedeelte saamwees van God drie enig wat besluit, ons gaan die mens skep as my verteenwoordiger. En hoe gaan die mens op aarde lyk? Nie een individu nie. Man en vrou skep hulle, mense skep hulle. As saamwees mense sal julle my verteenwoordig. In koinonia is my verteenwoordiging, nie in individualisme, die famous ding van die westerse wereld nie. En dit is interessant, iets van die Afrika mense het dit al lang al gesnap met die term Ubuntu. Sommige kant aantekening, want ek het dit ergens gelees. Ubuntu beteken, ek kan nie bestaan sonder jou nie, ek is omdat jy is. En ons is in een wonderlijke plek in Afrika waar ons deel is van Ubuntu, ek is omdat jy is. Voor ek hier kom preek het, was my kop vol goeters. Hy is nou nog, maar in elk geval, ek dink na al die jare, ek wonder of ek die ADHD het nie. Maar in elk geval, een bietjie laat my wat nou uit te vind, maar toe maar, my vrou sal meer kan getuig. Maar in elk geval, ag, my gedagte sal weer. En ek sit hier en ek dink, jesterdag, wat gaan ek met julle deel? Want al die goed staan hier op papier, maar hoe word dit lewendig?
En toen bid ik voor elkeen van jullie, zonder om jou te identificeren en zeggen: yes, ik is lief voor jou. Ik zal mijn leven afleveren voor jou. Ik moet zeggen, partij van jullie gaat moeilijker gaan, maar. Ja, ik joke. Als ik rechtig jouw gemeenschap voor jou wil wees, dan zal ik mijn leven moeten afleveren voor jou ook. Wat is wat die Heilige ons doen? Als God komt zeggen, koinonia, dan komt zeggen, God, die Heilige ons, ons zal ons leven afleveren voor jou. Dan komt wijs God het in Jezus. En dan stort God zijn geest uit, zodat zijn geest in ons kan blijven. Hy het nie nodig om dit te doen, ek kan nie helemaal blij. Maar ik zal mijn leven afleiden om in jou te komen blij. Het is helemaal anders. Handelinge 2, sien die mense iets daarvan. God is gemeenschap. God wil hê ons met die gemeenschap verteenwoordig. Handelinge 2, lees ons, julle ken die gedeelte. Al die gelovigen was eensgesind en het alles met elkaar gedeeld. En toe ek jong predikant beginne daar in Bivia se 4 gemeente, het ons so van huis tot huis op die plaas rondgeek, moes nou al die mense leer ken, en toe het ek nou besluit, ek sal vir elkeen een stukkie lees, en ek denk, wat sal ek lees? Ek sal lees hoe lyk die eerste gemeente, net vir ingeval die gemeente te vergeet het, want die leierouderling het gesê, en hy het so skewe kopie gehad, ek had gedacht, hy is ernstig, maar sy skewe kop was eindelijk van een nek wat nie reg gegroeid het nie. Toe sê Miller van die gemeente, hulle is nou so bly, hulle te jong dominee, want die kan vir hulle als vertel van die nieuwe sondes wat op die mark is. Toen dacht ik, oké, ek sal maar Handelinge 2 lees, als we nie by sonde begin nie, laat ons met die goed aan die gang kom. En toen ik hierdie stukkie lees, al die gelovigen was eensgesind, het alles met elkaar gedeeld, om Attie is een baie welgestelde man. Sy vrou Sannie bring vir ons melk, tert en tea en goed, Jezus, dit is lekker om het doen met die te wees. In elk geval. En om Attie kyk my so aan, hy sê, dominee, hierdie stukkie moet ons hem seker nie helemaal so letterlijk opneem nie, nee. Nou, al die armes belei, hulle sal alles met mekaar deel, maar zodra je geld is, sê, misschien moet ons weer naar die skrif kyk. Ek kan nie kwalik neem, is menselijk. Maar wat gebeur as die geest van God en liefde en mense kom blij? Dan raak dit wat je het ook gemeen met anderen, as jy bereid om het te deel met anderen, om allemaal te helpen. Om allemaal te helpen op een manier. Hulle was hulle het gewoon een besittingsverkoop en die geld dan allemaal uitgedeeld volgens elkeen zijn behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrouw bij die tempel bij elkaar gekomen en van huis tot huis die gemeenschappelijke maaltijd gehou. Hulle kos met blijdschap en in alle eenvoud geëet en God geprijs. Hoor jy die koinonia? Die gemeenschap. God het nie net bij tabletten gebleven wat hy vir hulle gegeet en hy weet, hy het hulle tafel toegebring. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Ek het vir myself net hierdie nota gemaak. Ek dink die geheim vir groei in 'n gemeente is, wanneer gemeentelede gelowiges, disippels, in gemeenskap met mekaar leef, want dan voeg God mense by 'n gemeente. Nie evangelisasie uitreik nie. 'N evangelisasie uitreik wat 'n mens na jou tafel toe bring, het nog nie gewerk nie. Het is altijd zo makkelijk nie. Maar somehow doen God dit in ons. Want dis wat die Heilige Geest doen. Die Heilige Geest skep gemeenskap. En dis wanneer jy dit begin beleef, dan het jy skielik lewe in oorvloed. Gemeenskap beteken ander mense deel in jou leed en in jou sorg en jou versorging. Chris, het jy al van die mense vertel wat met jou gebeur het? Mag ek jou vraag nou? Ek sien jou nou en dis asof die Heilige Geest net sê, wauw, dalk is dit die kans. Nee, Heilige Geest sê, het gesê, is die kans. Ek het net gedink, wauw. Goeienaand allemaal. Ja, so paar maanden terug het ek my rechterheup begin ingee, as gevolg van 'n besering en ek moes voor die dokters het aanbeveel, ek moet gaan vir 'n heupvervanging. So gauw as moontlik. En op die stadium het ek nie, het ek geen mediese fonds gehad nie.
Ek het toe uitgevind wat het gaan kos, en is nog een aardige bedrag, jy glo my. En ons het toe met ons seun, wat in die Britse Weermag is opgepraat, en hy daar oor kan die water begin met die fondsensameling, en onder andere het hy een van sy makkers marathon gaan hardloop, 3 dae, een marathon per dag, wat loop fondse ingesamel het, so ja, die fondsensameling het begin, maar die operatie moest toe gebeur, en ons het toe nog nie genoeg geld gehad. En links en rechts gekyk, en ons het probeer hier insamel en daar insamel, en dit verkoop en dat verkoop, en dit was met Eerste Vrydag, toe ons die diens hier gehad het. Toe ek hier uitstap, toe kom een van die gemeentelede na my toe. Sy vraag my, Chris, hoe gaan dit met die fondsensameling? Ek verduidelik vir hom. Hy sê vir my, man, luister, ek ken jou besigheid. Jy kan nie nou werk soos jy is nie. Hy sê, ek betaal vir jou hele operasie. Wow, wat sê jy? Jy weet, jy kan net sê dankie. En dankie, Here. Die operasie is gedoen en hier is ek vanavond en ek kan my been lig. Is amazing wat die Here aan die mens doen. Baie dankie. Ek dink ek moet nou amen sê, anders dit bevorder ek 'n goeie preek. Dankie, Chris. Dis gemeenskap. Koinonia is die tweede aspek wat ek uitlig is om in harmonie met mekaar te leef. Nou, ek is nie baie goed met musiekie. Iedereen het my al dopgehou. Ek sla nie tussen in note as hulle sê met jou hande klap. Ek weet nie of dit kunst is nie, maar ek kry dit reg. Maar harmonie lei ek af as die aangename klanke wat gebeur wanneer verskillende note en instrumente op mekaar so inspeel, dat jy net voel, joh, dit is aangenaam, dit werk. Roelof, is daar een beter manier om het te verduidelik? Is dit maar dit? Maar ons weet wanneer Roelof saam met die ander ons lekker viool speel, dan werk dit of ek het hom nog nooit te flop hoor speel nie. Dit is harmonie. Harmonie is wanneer mense so saam met mekaar wees, dat ander sê, oh, ek wil deel wees, ek wil begin join in die band, en koor, en groep, en saam wees. Harmonie herinner my aan die tuin van Eden, die paradijs. En nou nog sal ons sê, as ons harmonie ervaar, wow, ek is weer terug in die paradijs, of het voel soos asof het in die paradijs moet wees. En daar is baie realiteite wat die mens kan beskryf, wat mense wil wegvat van harmonie af. Ons kan baie van die goed noem wat 'n breuk in gemeenskap harmonie bring. Ons ken dit tussen ouers en kinders aan mekaar, of familielede, en ach, you name it. Ek wil nie daarop fokus nie. Al wat ek weet is dat Jesus Christus die harmonie kom regmaak het met 'n kruis. En ek lees ergens die stukkie van Gilbert, B-I-L-E-Z-I-K-I-A-N. Oké, okay, jy let nou sê van. En hierdie ou sê op 'n stadium, sê hy, dat ons van die kruis, van die vertikale balk wat die harmonie met God reggemaak het, en die horizontale balk wat die harmonie met mekaar reggemaak het, dat ons daarvan 'n leer gemaak het. En hy sê die interessante nou is, nou begin ons om vir mekaar te sê, goed, kom ons sit vir mense op verskillende posities op die leer, so sommige is hoor op die leer, en op die ander kyk ons neer. En dan kom Jesus, en dan maak hy iets anders daarvan. En dan roep hy 12 mense om te sê, wie, ek gaan 'n pad saam met julle loop, en julle leer hoe om in harmonie met mekaar te wees, want het gaan nie oor leer nie. Het gaan eintlik oor 'n sirkel waar die laaste sal wees, en die laaste eerste, daar is nie 'n begin of 'n einde nie. En julle wat die leier is, sal mekaar se dienskneg wees. En so leer hy mense om in harmonie te wees. En na Jesus se hemelvaart is dit een van die eerste dinge wat Paulus ons herinner aan is om te sê, 'n gemeente is net 'n gemeente as daar eenheid is. Teken nie een durs nie, maar as daar eenheid is, as daar harmonie is. Want gemeenskap is harmonie. Daarom is dit vir ons gemeente belangrik om omgeegroepe te hê, waar ons vir mense help verstaan wat harmonie is, om in te kom en vir mekaar te help sorg, vir mekaar te help omgee. En ek gaan jou nie vanaand shame om te vra of jy daarin is of nie daarin is nie.
Dis nie waar hoe het gaan nie. Al wat ek net probeer sê is, dis 'n plek waar mense oefen hoe om in harmonie te wees, want dit gebeur ook nie so maklik van self nie. Maar het gebeur anders, want hoe kan jy iemand lief hê vir wie jy ander tye dalk nie sou saam wees nie? Ek onthou toe ons die eerste omgegroep begin het, is ek en Wilma en Strydom en Marlene, toe ons nou begin het, ek sal nie sê wie na heel eerste omgegroep was nie, die mense is nou nie meer gemeentelede, maar ons het allemaal klein kindertjies gehad. Ek kan nie eens meer onthou hoe klein ons en was nie, maar hulle het waarschijnlijk ook ADHD gehad. En ons het een oom wat in die groep gehad, wat ontzettend pastoraal is en ontzettend pietheid het. Hy kan gelooflik mooi bid. Maar ek weet nie of jy al gebid het, dat iemand ophou bid, dat jy kinders kan iets meer doen nie. So dit gaan nie altyd so makkelijk in die omgegroep. Jy moet leer, die oom gaan bid, en dan moet jy ander plan met die kinders maak, maar jy weet ons nou nie aan die begin nie. En in die begin het jy hierdie kruwelrigheid in jou, ja, oom, kan jy nie korter bid nie. Strijd om ek bieg nou, ek weet of julle het ook gevoel het, is so moet nie. Maar dan begin jy achterkom, hierdie oom verwoord wat jy in jou leven nooit recht krij nie. En dan reel jy dat die kinders met mekaar in een ander vertrek gaan speel, want jy wil vir die oom kans gee om te bid. Maar die oom het een connectie met God wat jy ook soek. Want selfs al is jy dominee, party daar is die connectie nie so lekker as wat jy gedink het. Nie op grond van God nie, maar op grond van waar jy in jou seisoen is. Nie op grond van die connectie self nie, maar op grond van die gevoel dat het nie voel, het is nabij nie. Maar so leer jy harmonie. So leer jy saam met mekaar in tune wees, as ek so woord kan gebruik, met God. En dan is die interessante, dat mense wat gereeld by mekaar kom, begin mekaar sy vriende te raak. En dan sê Jesus op een stadium vir ons in Johannes 15, dan sê hy, maar ek noem julle my vriende. Wat moet vriende doen? Vriende moet mekaar so lief lees, dat hulle leven vir mekaar aflee. En dan begin jy waarachtig met een groep mense saamleef, wat jy glad nie geken het nie. En begin jy bereid wees om jou leven ook vir hulle af te lê. Soos hulle. Vir jou. Want dis harmonie. Die een noot is nie belangriker as die ander nie. Die stiltes is net so belangrik soos die note, want sonder die stiltes ga jy die note in die harmonie nie onderskei nie. Maar dit vorm een geheel om gemeenskap te veroorsaak. En dit doen die Gees. Ons kan self net beskikbaar stel en sê, speel my, asseblief, o Gees. En daarmee die laaste hoofpunt. En dit beteken dat die Bybel nogal een besonder manier het om hierdie werking van die Gees te beskryf. Ek het gaan kyk in die ou vertaling, wat het een bietjie nader aan een soort van een letterlijke vertaling gee. In die ou vertaling sê 1 Korintiërs 12 vir ons hierdie woorde. Want net soos die lichaam een is en baie lede het, al die lede van die een lichaam, maar is hulle baie een lichaam is, so ook, en ek het die woorde daar aangesit, met die lichaam van Christus. Dit is soos dit nou vertaal is. Nou, hoe die woorde? Want ons is allemaal ook door een Gees gedoop tot een lichaam. En wat gebeur by die doop? Die doop word 'n nuwe naam oor jou uitgeroep, in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, in die naam van hierdie drie enige behoort jy nie meer aan jouself nie, maar gee jy jouself 'n gemeenskap, want dis wat die Gees in jou begin doen. En dan skielik beleef jy die volheid van 'n lewe in oorvloed, want jy kry meer as wat jy weggee. Jy kry al God se ander vriende saam met jou. En skielik is jy meer as 1 plus 1 of 1 plus 5, dis exponentieel baie meer, want skielik is ons 'n gemeenskap wat alles optel, 'n gemeenskap van hoop, 'n gemeenskap van liefde, 'n gemeenskap van geloof, waar as my geloof swak is, jy dit optel en saam met my loop, waar my laste swaar stel, jy dit op en jy loop saam met my, en omgekeerd. Want ons is een, in een gedoop, deur die Heilige Gees. Die doop, wat die Heilige Gees bring, maak ons Jesus se lichaam. Geesvervulde mense is een lichaam en soek geleentheid en plek om saam gelowiges te wees, saam te doen,
saam die lewe te vier. En daar wil ek jou graag nooi om deel te word van die omgegroep. Daar is papiertjies in die portaal wie ek invul. Jy kan my bel, my collega bel, kerkkantoor bel, maak die saakje, maar laat ons jou kan help om by deel van daarvan te vorm. Of word deel van een belangengroep. Een belangengroep is mense wat sê daar is een groter belang is net dit wat hulle werk. En die is verskeie belangengroep in ons gemeente. Ons dienst van barmhartigheid doen goed waar mense daar selfde belang dien. Ons koor is een belangengroep. Ek lees by Stormy Omartian wat boek skryf, wanneer gelovige saam bid, dan skryf sy daar, sy weet van een belangengroep wat hulle self noem, ouer wordende musikante met menopausale vrouwe. Wees jy net enig iets is moontlik. Want jy sê die kerk, die gemeente, is een ons verhaal. Want is die heilige ons, Vader, Seun en Heilige Geest, wat ons vorm as sy verteenwoordigers, as God drie enige sy verteenwoordig, om samen ons te vorm, een heilige gemeenskap, een gesamentlike een te wees. En daarom help die Geest ons om soos Jesus te wees. Want hoe beweeg jy in so'n gemeenskap in? Jy raak kwetsbaar. Jy sit jou goed neer op die tafel. Jy skryf jou ego op sy. Hoe kry jy dit reg? Omdat die Heilige Geest jou hart begin verander en die Geest jou oopmaak verander om ook ander lief te hê. Want wanneer ons gemeenskap vorm, dan wys ons en leef ons die hart van God soos dit klop in die liggaam van Jesus. Terug na hy studie oor gesondheid en gelukkigheid, onthou julle nog vir Robert Waldinger, wat ek nou gepraat het van die millennials. Die les wat uit daai 10.000 bladsye uitgekom het op die ouen, was net een boodskap. Dis wat hierdie 75-jarige studie opgelever het. Goeie verhoudings hou ons gelukkiger en gesonder. Daar het jy die wetenskaplike bewyse daarvan. Goeie verhoudings. Hy skryf hierso. Over and over, over these 75 years, our study has shown that the people who fared the best were the people who leaned into relationships with family, with friends, with community. Ons kan nie sonder dit gesond bly en gelukkig bly nie. So in plaas van morgen weer net een pil neem, gaan drink thee by iemand, nooi iemand vir thee. Begin een belangengroep, die twee by die thee, of wat ook al. En dan doen jy iets. Want hoor, die Heilige Geest sê vir ons, ons is hier vir mekaar, ons is hier vir jou, soos God die Heilige is ons vir mekaar. So hoor, moet die Geest sê, ons is hier vir jou, wees julle ook daar vir mekaar. Wees een. Ek het baie gepasel, hoe kan ek het optel? En wil my herinner my toe aan een videoclip wat ek so tyd terug afgelaai het, en ek dink ek het het gespeel al in die kerkie. As het is, kyk het maar asjeblief net weer, maar dit gaan oor een pastor wat kom sê, die eerste stukkie is dalk een bietjie onduidelik, I'm a choir, ek is a koor, het is eenheid, maar kyk hoe bring dit alles saam. Dit geef my die gevoel, dit is wat die Heilige Geest doen. Dalk ervaar jy dit ook so, dalk, sien jy iets anders raak? Kan jy dink as hierdie gemeente, hierdie gemeenskap so lyk, en die drie eenheid sê, Free Jesus. Au. Dankie Heilige Geest, dat ons meer is as die ergste ding wat ons ooit gedoen het. Meer is as die ergste ding wat ooit met ons gebeur het. Dat jy vir elke vir ons saam snoer, en doop as een lichaam, uw lichaam. So dat wanneer een lid lei en een jup seer en stikkend is, ander lid help. Dat wanneer een swaar trek en nie weet hoe verder nie, dat vriende kom en om die dak laat sak, so dat u kan genees. Dat mense saamkom en hulle kos met een fout en blydskap eet, en vir u prys, omdat hulle mekaar sy harte sien, die Gees is hier. Ons is daar vir mekaar, want u is hier.
ons kan maar net dankie sê. En gebruik elke voor ons asseblief, Heilige Gees, om so lief te word vir ander, dat ons soos u, ons ego in ons lewe, uit die pad sal skuif, om u liefde te wees. Amen.